Goeiedag, baie welkom by 'n Mozaïek Oordenking. Jesus het gesê, as ons gelukkig wil wees, dan moet ons leer om te tree. Dan sal ons vertroos word. Dit beteken dat ons nie geluk direk kan najaag nie. Geluk is 'n byproduk van 'n manier van lewe. Dis nie hulle wat gelukkig sal wees as hulle geluk najag nie, maar as hulle leer om gelukkige goed te doen nie. As ons kan leer om te treur. Baie van ons wil nie soontoe gaan nie. Ons het nie 'n kultuur wat dit aanmoedig nie. Ons nie, nie 'n kultuur wat ons leer om dit te doen nie. Daarom is daar van ons wat dalk bereid is om na die plek toe te gaan om uit die verliese en pyn van die lewe te deel deur te treur. Ons weet nie hoe nie. Hier is een van die grootste en belangrikste aspekte as dit by treuer kom. En dit is dat ons nie ons emosies hoef te verstaan as dit kom by treuer nie, maar dat ons eintlik moet voel. Voel jou emosies. En dit wat jy gaan voel kan baie deurmekaar wees. Dis nie net een emosie wat jy beleef nie. Dit kan gehooties wees, dit kan die teenoorgestelde ervaring wees waarmee jy sit in jou binneste. Maar as jy wil treur, moet jy voel meer as wat jy moet verstaan. Kubler-Ross se paar jaar gelede oorlede. Sy was 'n psigiater van Switserland af gekom en sy het honderde pasiënte bygestaan wat gediagnoseer was terminaal tot aan die einde van hulle lewe. En sy het baie goed waargeneem en een van die goed waarmee sy na vore gekom het was 'n 'n treur siklus waartoe mense gegaan het. Alhoewel hulle nie fases was nie en jy net kon sê nous jy klaar moet dit inhou beweeg jy ja, aan na die volgende fase toe nie jy dikwels op klomp plekke op inslag kan wees was daar beduidende ervarings wat gepaard gegaan het met treur en die eerste een was ontkenning dis dikwels waar die proses begin met groot skok ek kan nie glo dit het met my gebeur nie ek staar 'n groot verlies van die lewe in die gesig in 'n um, ons manier is eers om te sê maar ek gaan net slaap. Ek gaan net andersof dit nie al gegaan het nie. Asof niks met my gebeur het nie. Maar op daardie manier kan jy glad nie deel. Dis maar nog nie die begin van die proses. Jy gaan gewoonlik na haar plek toe van woede. Jy begin te blameer. Sien dokters sal net vroeër gediagnoseer het. Uh blameer wie ook al vir die verlies waarmee jy nou sit in jou lewe. Jy raak kwaad, selfs vir God. Hoe kan dit wees dat God dit aan my doen? Ek probeer my bes. Daar's baie mense wat baie slegter is as ek. Ek doen niks groot wat verkeerd is nie. Nou sit ek met dit. En jy gaan na 'n plek toe waar jy ooreenkomste wil sluit. Dikwels ook met God as as u my nou help as u my gesond maak as hierdie groot krisis van my al weg weer my lewe weer vir my terug gee soos ek geken het dan sal ek u die dien en ek sal groot geskenk vir u gee en offers aan u bring ons gaan dan gewoonlik na 'n plek toe van heerslagtigheid depressie selfs waar ons weet dis verby so nooit weer die lewe hê soos wat ek hom gehad het nie man as jy daar kan bly en daar kan sit vir 'n tydperk beweeg jy na 'n plek toe van aanvaarding en as jy na daai plek toe gaan is dit die gewoonlikie plek waar vertroosting plaasvind waar 'n nuwe lewe in jou kom in waar jy besef dat ek na iets groters iets anders toe kan beweeg van my lewe so die groot uitnodiging is om te erken dat jy verlies het te voel wat jy voel. Nou daar is twee groot hulpmiddels deur die geskiedenis van die kerk wat na vore gekom het. Waarin talle Christene deur die eeue groot hulp van ontvang het. In die eerste was om die psalms te bid. In die psalms het Christene woorde gevind vir die emosies en die pyn waarmee hulle sit. Daar is nie net lof en wonderlike psalms in die Bybel nie. Daar is swaar, donker, rowwe psalms in die Bybel. Ek meen daar's psalms waarin God blameer word, waarin die psalm psalmis vroeg met hoekom moet dit met my gebeur? Waar hy kwaad is, waar hy moet wraak gedagtes sit. Sy so psalms is eintlik wonderlik bevredigend van aard. As jy besef dat ander dit ook so gevoel. En dit is nie verkeerd om so te voel nie. Ehm um, dit is hoe ek voel. Dit is hoe ek hoe dit nou vir my is. En die belangrikheid is om in kontak te kom met jou gevoelens. Dit te kan erken. Dit is deel van hierdie proses om mee te kan rou. Woorde te gee daarvoor. Dit te laat uitkom. Praat met God daaroor. Dan is die tweede groot hoop om iemand te greem mee te praat. Ons sien Jesus. Ehm um, op die pad van Emmaus. Kry moet twee ontnigterde disippels te doen. Hulle lewe het in mekaar gesak. Hulle drome is van hulle af weggeneem. Hulle is neerslagtig. En Jesus vra vir hulle, "Hoekom hang julle skouers so?" En hulle vra hom, "Jy nie gehoor wat gebeur het nie." Asof ehm um, Jesus nie weet dat dit oor hom gaan nie, vra jy hulle: "Vertel my daarvan." Hier kry ons die groot voorbeeld van die terapeute wat vir hulle sê: "Praat met my daaroor. Verbaliseer jou diepste gevoelens en emosies en iets gebeur met jou as jy dit doen." So kry jy 'n veilige plek. Iemand wat jou nie noodwendig wou red, help of reg help nie by wie jy kan sit en net kan sê wat in jou binneste aangaan en hoe jy regtig voel en kyk wat gebeur met jou. Die ervaring is dikwels net soos na 'n goeie huil, jy voel ek skoon. Iets is beter. Ek is ligter. Goed het by mekaar gekom. Daar is iets wat beter is in my. Ek het vertroosting ontvang. Ek kan vorentoe gaan met my lewe. Kom ons doen 'n gebed saam. Hemelse Vader, ons dankie dat U vir ons alles gee wat ons nodig het om te lewe. En dankie dat ons weet dat wat ook al met ons gebeur in hierdie lewe en watter verlies ons ook al in gesig moet staar, U is daar vir ons. En dankie vir broers, vir susters, vir ander wat ons kan bystaan. Om teuil en te, te trier om te kan laat gaan. Dankie vir u woord en dankie vir die Gees wat kom om te vertroos. Help ons om hierdie pad te stap in die naam van Jesus. Amen.